Asof vind dit vir my uit oor daai oordrom, kan 'n oordrom ook kleiner word? Ek dink ons gaan sommer met daai vraag begin, maar as deel van Wêreldgehoordag 2021, kuier Albert Lotter van Noise Clipper vanoggend by ons, om te gesels oor 'n mens se gehoor, en hoe jy dit kan versorg. So, hartlik welkom Albert. Baie dankie. En met daai vraag val ons nou maar met die deur in die huis, so kan jy net vir ons 'n antwoord gee. Ja, miskien moet ek sê, jy weet, 'n oordrom en 'n oorkanaal is twee verskillende goeders, so jou oordrom hopelik is heeltemal gesond, maar jou oorkanaal kan wel met gewigsverlies verander. So dit is iets wat as jy veral maatpas produkte soos julle oorstukkies daar, as julle dit gebruik, dan is dit belangrik om so nou en dan dit net te kontroleer en seker te maak hy pas mooi. So miskien is dit tyd vir 'n nuwe een. Ja, en ek dink dit is nou vir my baie lekker want net om dit te verduidelik vir mense, weet van Noise Clipper en ek dink tegnies verstaan mense nie soos die TV en ons gaan net uitbrei oor al die verskillende plekke waar jy werk, want ek dink vir my was dit soos die Engelsman sê eye-opener geweest. Maar hierdie oorstuk kry 'n mold wat ons by julle kry al vir jare en hy pas perfek. Jy maak so dinge soos jy sê presies dat hy die vorm aanneem en die goedjies breek en dit is nie goedkoop goed nie en julle ondersteun ons nou regtig vir jare al want ek hoor die regisseur in hierdie oor. Hier so malkop wat hier praat en meisie vir tyd gee. Maar Vrydag, heel toevallig, net minder as 'n week voor hierdie onderhoud. Nou is ek haastig hier uit, want ek weet, moet wegkom uit die atelier uit en vlug. En toe trap ek om nou af. En wat 'n groot verskil maak dit. So die tydsberekening van hierdie nuwe oorstukkies is absoluut fenomenaal. Hierdie kan jy nou gebruik om net, ek weet nie, jou rug te krap. Verstaan jy, is jou rug jeek. Maar ons gaan nou so, ons moet net dankie sê dat jy ons so lank al ondersteun. En dis, jy kan nie sonder dit nie. Jy weet, en ons een bykie later uitbrei. Ja, Jorna, die vraag is pas jou nou nog. Perfect. Ek moet sy huis los. Okay. So, nuwe pas gemaakt teen, kyk, my kop is definitief 'n bietjie kleiner. Ja, my ego is groter, maar my kop is kleiner. Maar goed, dan gaan ons maar vir eers voort, maak 'n afspraak, nee? En kry 'n nuwe een. Albert, kom ons kom terug by die Wêreldgesondheidsorganisasie, wat vandag, die 3 maart, as Wêreldgehoordag geïdentifiseer het. Vertel ons dalk net so 'n bietjie meer daarvan, en dalk net so 'n bietjie agtergrond, wat jy dalk met ons kan deel. Ja, My kleindogter, Emily, sy praat baie van die stiefsuster. Nou, gehoor is die stiefsuster van beroepsiektes. Dis nou die nommer 1 beroepsiekte in die wêreld eintlik, gehoor, verlies. Mm. Maar dis iets wat altyd in die agterspeen suig, jy weet. So, die Wêreldgesondheidsorganisasie het maar jaarliks hulle gehoordag. Hierdie jaar is 'n bietjie anderste. Daar's 'n call to action, 'n oproep om regtig daadwerklik iets te doen. En hulle maak hulle eerste verslag, wêreldverslag oor gehoor bekend. Wat ek dink 'n paar mense gaan laat skrik, want ek dink nie ons besef regtig hoe groot is hierdie probleem nie. En daar's 'n 24-1 herathon wat aan die gang is reg deur die wêreld. En die idee daarvan is om bewusmaking, jy weet, dit gaan oor bewusmaking vir publiek, maar ook vir beleidsmakers, om daadwerklik iets te doen regtig rondom gehoor en die probleme van gehoor, want jy weet, ons besef nie hoe belangrik is kommunikasie in vandag se wêreld nie. Jy weet, dit is regtig belangrik. So dis 'n groot dag en dis 'n dag wat ek dink hulle 'n groot effort insit om regtig mense te beïnvloed om hierdie probleem regtig aan te spreek. Wat is die tema? Die tema is gehoorgesondheid vir almal. So dit is regtig 'n ding wat jy weet, daar's 'n bewusmaking om almal regtig om die probleem aan te spreek. Ek dink dit is 'n vreemde vraag, maar ons het nou so lekker gesels na die dag, so 2 weke terug, en ek het soveel geleer en dit is presies waaroor bewusmaking gaan. Die feit dat mense kyk, ek is nou altyd maar met die bril besig en tande. Dis as jy al mense gee oë en tande en miskien is dit omdat jy dink mense kan dit raak sien en omdat mense raak sien. Jy weet nie, jy hoor miskien as jy oor so 'n bietjie bakkies of is te klein of is te groot, maar mense is nie so bekommerd oor wat binne in jou oor aangaan as wat jy weet, okay, maar my tande, ek moet nou weer 'n bietjie gaan skoon maak of my oë 'n bietjie gaan toets. En is daai ding wat mense moet besef hoe belangrik jy weet as sintuig dit is, maar ons gee net nie genoeg, want ek het soveel geleer om te besef op my ouderdom is daar definitief skade en ek gaan nou na julle toe gaan vir daai toets en dan sal ons dit deurgee ook. Jy weet, waar trek my skade vlak? Maar dis maar die doel van hierdie ding, want mense gee nie aandag aan nie. Ja, kyk, dis maar die Engelse het 'n mooi woord, 'n silent disease. Jy weet, dis nie pynlik nie, ons sien dit nie.
So dis daai ding wat so half in die agtergrond is en ons gee nie aandag aan dit nie, maar tot dit te laat is en jy weet die ding met gehoor is, jy weet jy kan dit nie omdraai nie. So jy weet jy moet dit aanspreek. So voorkoming in enige geneeskunde is maar beter as jy weet as genesing. So die hele ding van draaghoorbeskerming, kyk na jou ore, gaan doen die toetse, is belangrike goed, jy weet. En dis omdat dit iets is wat ons het 'n wonderlike vermoë om aan te pas. Jy weet, as ons skade kry, kan ons aanpas daarby. Tot op 'n punt, kom ons by 'n punt waar ons nou moet begin kyk na gehoorapparate en goeders, jy weet. Ja. Wat is van die grootste wanpersepsies wanneer dit by gehoor kom? Ja, ek dink die realiteit is dat almal dink is 'n probleem vir as ons oud is, jy weet. Nou, jy weet, almal, dit is so, as jy ouer word, dan gaan jou ore maak. Maar geraasskade, of miskien moet ek eers sê, dat mens kry verskillende types skade, jy weet. Dis nie net geraas nie, want dis maar die algemene een, maar daar is ook die ding van siektetoestande, diabetes byvoorbeeld, wat ook geraas of gehoorskade kan veroorsaak. Toksiese stowwe, party van die dieet, koeldrank het goed in wat jou ore gaan affekteer. Jy weet, ek sê altyd, jy kan kies, jy weet, gaan jy vet wees of gaan jy doof wees, jy weet, so die realiteit is, jy weet, daar is 'n klomp invloede, maar ek dink mens moet ook onderskei tussen kommunikasieverlies en gehoorverlies. Jy weet, want gehoorverlies is 'n situasie wat ons almal weet en jy gaan na 'n audioloog toe en hulle toets jou ore en jy doen 'n audiogram en hulle sê jy het gehoorverlies, maar kommunikasie is eintlik die buitehaarselletjie. So in jou cochlea het jy 3 rye buitehaarselletjies en 1 rye binnehaarselle. En die buitehaarselletjies is eintlik daar hulle funksie is spraakdiskriminasie en frekwensieontleding, die kommunikasie goed. En dis waar jou eerste skade is. So voor jy gehoorverlies het jy al skade daar. En dis waar jy stoei met kommunikasie. So wat eerste gebeur is, as jy in 'n restaurant byvoorbeeld sit, bietjie agtergrondgeraas en mense praat, jy kan hoor wat die ou sê, maar jy kan nie verstaan nie. En dis daai skade. En dis dit daai tipe ding wat ons eintlik maar proaktief kan toets, jy weet. En dis die toetse wat ons ook vir julle gedoen het. Dis outoakoestiese emissies, dis 'n vinnige objektiewe toets en dis 'n lekker manier om op jaarlikse grondslag jou ore te, jy weet die verswakking te monitor sonder dat jy regtig al gehoorverlies het, jy weet. So dis 'n lekker proaktiewe ding. Ons doen dit in industrie. Ons het 'n klomp mense wat ons op hierdie program het en dis maar een van die dinge. So die hele idee van so 'n program is soos julle sê is om mense se gedrag te verander. Want dis die groot ding. Ek wil dalk net byvoeg as dit kom by daai toets dit ek my oë en my ore het oop gegaan. Want dit is ek dink mense is baie benoud as jy vir so 'n tipe toets gaan want jy's bang maar wat as ek verkeerd antwoord? Wat as ek nou verkeerd luister of ek en dis 'n baie verbruikersvriendelike toets wil ek amper sê. Jy hoef niks te doen nie. Jy moet letterlik net gehoor gee. En dit is die res word basies vir jou gedoen. Dis baie akuraat. Ja, en wat ook lekker is van die ding is jy weet dit die jy kan al op 'n redelike ernstige vlak van skade, jy weet as ek praat van 50% van daai oor buiteoor selletjies kan al beskadig wees, dan kom jy dit nog nie eens agter nie, jy weet so jy weet dis maar jy weet amper soos 'n petrolmetertjie, jy weet wat so begin uitloop en jou forceer om bietjie begin kyk daarna en te sê wat kan ek doen, kry vir my gehoorbeskerming ensovoort. So ja. Ek soos ek sê, ek is nou regtig spyt. Ek raai hulle het nou albei hulle toets gedoen. Ek sal hom definitief kom doen want dis weer eens die woord bewusmaking dat ek nou vir die eerste keer op pad 50 toe eers gaan kyk aan. Wat vir jou dadelik wys dat ek nog nooit daaraan aandag gegee het nie en dis jare in radio. Dis jare met lewendige musiek, harde musiek, het 'n paar groot konserte bygewoon. Ek het nog altyd, soos hulle sê, die earphones gedra en musiek geluister op my ore. En nou besef ek, ek kan skare hê sonder dat ek weet. Daar is sekere mense wat ek nie wil hoor nie, maar dis 'n emosionele blok, meer as my oorhaartjies. Maar ek gaan net op, ons wil 'n bietjie nagesels, presies dit, weet om mense te motiveer en ook, en vooral in watter industrie mense werk, wat moet gaan kyk na hierdie goed, weet soos ek dink as konstruksie en as jy op die pad werk en myne, maar ons sal nou daarby uitkom. So bly in skakel as jy meer wil hoor hieroor. Ons gaan voort met vanoggend se gesprek oor Wêreldgehoordag, want as deel daarvan kuier Albert Lotter van Noise Clipper by ons om te gesels oor jou gehoor en hoe jy dit kan versorg en ook beskerm. So weer eens welkom Albert. Dankie. Is daar meer as een manier om my gehoor te beskerm?
Ja, ek dink miskien met mens net verstaan hoe geraasskade ontstaan, jy weet. Dis maar 'n faktor van die intensiteit of die volume oor tyd. Jy weet, so in ons wetgewing praat ons van 85 dB oor 8 ure. So as jy in 85 dB blootgestel word, dan kan jy 8 ure daar in blootgestel word voor jy skade kry. Die skokkende ding is, as jy elke 3 dB verdubbel jy die intensiteit. So as ek van 85 na 88 toe gaan, 4 ure voor ek skade kry, 91, 2 ure. So dit as ek by 100 kom, dan het ek 15 minute. So dis eintlik baie eenvoudig. Die oorsprong moet jy eerst in aanspreek. So in industrie probeer hulle die klank, die geraas demp. Dis natuurlik die beste manier. As jy na musiek luister, draai die volume af. En dan die tyd waarin jy daarin blootgestel word, verminder dit. Maar as jy nou nie 'n keuse het of iets daarin kan doen nie, dan natuurlik is gehoorbeskerming nou maar die ding wat jy doen. En dis maar wat ons besigheid is dan maar gehoorbeskerming en maatpas verskillende produkte soos slaapproppies en swempropies en goed wat maatpas is. So ja. Albert, ek wil vir 'n oomblik stilstaan by musiek en die feit dat ons dalk op 'n daaglikse basis daarna luister. Ek meen, dis redelik algemeen. Maar nou kry 'n mens, ek weet nie of dit verskil, die impak nou, wil ek nou verwys, wanneer 'n mens byvoorbeeld kyk na iets soos oorfone in vergelyking met wanneer jy nou in jou motor sit en die musiek so bietjie harder as wat jy moet luister. Ja, kyk, die idee, jy weet, ons sê altyd vir die ouens in die musiekbedryf, kry vir jou in-ear monitors. Nou, dis nou maar die goed wat julle ook in julle oor het. Nou, as jy optree, dan het jy daai op die stage het jy daai monitors voor en omdat jy 'n klomp ander mense is, draai hulle dit op en is die klank, terwyl jy, as jy monitor in jou oor het, kan jy baie sagter dit luister. So, natuurlik as jy hom opdraai, gaan jy ook pak kry. So, dis nie dat dit enigszins beter is nie, is net, jy kan teen laer intensiteit baie duidelik hoor, maar jy moet nog steeds, die volume moet jy nog steeds redelik sag hou, en jy weet, die goed wat mens nie besef, as ons nou oor die muziekbedrijf praat nie, is, dus dit gaan nie net oor jou gehoor nie, weet, as jy muzikant is en jy in-ear monitor, jou stem word ook gespaar, want as jy jouself nie hoor nie, dan forceer jy jou stem, jy weet, so daar's 'n klomp implikasies, maar ja, die realiteit is, jy weet, jy kan jou skade met in-ears kan jy ook aandoen. Die idee is, jy moet dit maar net saggies draai, maar jy kan, omdat dit maatpas is die volume baie sag en jy hoor baie duidelik, so jy het nie nodig om hom op te draai nie. En ek dink wat vir my hier uitstaan, jy het nou 'n paar genoem, ons praat van musiek en ons praat van swem, ek dink nou mense wat nou regtig lang afstande swem, jou kinders wat geweldig swem, as jou kind 'n swemmer is, ons het nou daar dit bespreek 2 weke terug en toe skimp ek vreeslik nou vir so 'n swem dingetjie en blykbaar gaan ek verras word met een. Maar en dit klink dit snaaks, maar 3 ure en hy geswem het, ek vang 'n middagslaap en dan besef ek as nog water in my oor en al op jy so op die haak. Ja. Maar dis hoekom ek sê hoekom dit so belangrik is om net hierdie goed bietjie te gaan opsoek ook. Want nou eweskielik dink hieraan. Maar wat is die gevaar industrie? Ek kan dink mynbou, ek kan regtig dink jy ons op die pad wat hierdie met daai ding die pad so slaan. Jy weet, en ek dink mense moet begin sensitief raak om te kyk hoorie, maar het hy sy oor ding aan en 'n bietjie wetgewing, maar wat is daai gevaar industrie wat mense regtig moet 2 keer dink? Ja, kyk die jy weet, ek sê altyd as ons klein kinders het, sê ons vir hulle moenie goed in jou ore druk nie. As mense in industrie sê ons dra asseblief gehoorbeskerming en sit goed in jou ore. Die probleem met gehoorbeskerming is, mense hou nie daarvan nie, want dis ongemaklik. En dis hoekom maatpas die eerste ding is wat belangrik is. As jy 8 ure elke dag in geraas moet werk, dan moet jy iets sê wat gemaklik is. Maar die ding wat ons miskyk is, isolasie is baie ongemaklik. As ek in 'n gevaarsituasie is en ek isoleer myself met gehoorbeskerming, is ek baie ongemaklik. So wat belangrik is daar is dat ons het filters in die gehoorbeskerming. So as ek byvoorbeeld, om my voorbeeld te noem van 85 dB, as ek in 'n 90 dB omgewing werk, het ek net 5 dB se beskerming nodig. Ek het nie 'n totale uitblok hê nie. So jou filters is baie belangrik. En natuurlik het mens verskillende filters, verskillende aanwendings. So, byvoorbeeld in industrie het jy hoë frekwensie, wil jy meer beskerm as lae frekwensie. In die musiek wil jy nie enige distorsie hê nie, so jou frekwensies, jou attenuasie, noem ons dit, moet oor al die frekwensies dieselfde wees. En as jy 'n jagter is, dan het jy impak geraas, so dan het jy weer 'n ander tipe filter. Jy weet, so
So die idee is dat jy as jy vir ou sê moet dit dra, dan moet dit gemaklik wees en jy moet nog kan kommunikeer, jy weet. En dan sit nie 'n probleem nie, jy weet. So daar is definitief oplossings. Mm. En dan daai tekens, wat is die waarskuwing tekens as jy nou weet? Jy het nou hier vir 20 jaar gewerk en dit raas om jou heeltyd. Want ek het al gesien net van een groot konsert in Kaapstad, ons het dit bespreek ook. My ore het getuid vir, ek denk, amper 2 dae. Dit was so irriterend op die stadium, want ek gedink, kan dit nie net ophou, nie, wat jy besef het, maar ek was by ander groot konserte, waar dit nie daar was nie, so dit was net te hard. Ja, dit is, daai tyding is, noem ons tinnitus, en ek denk, ons het op julle, wat is die program, wat julle op het in die aande, waar julle, Groot trauma, ja. Gaan ons ook praat bietjie oor tinnitus, want dit is 'n groot probleem, met baie mense loop met daai permanent met daai buzz of die lui geluid wat jy in jou ore het. Maar dis 'n definitieve aanduiding as jy daai tipe van het. Maar ja, soos ek gesê het, die eerste tekens is jy begin sukkel in 'n omstandighede waar daar 'n bietjie agtergrond geraas is, jy weet dan as jy daar begin sukkel, maar jy weet jy by daar het klaar al moeilikheid, jy weet. So en dan moet jy begin kyk na maniere om jouself te beskerm. Kan een so 'n konsert jou permanente skade so dit kan. Absoluut. So wat daai wat ek besef, dit het so lank gevat om te herstel, dit kon my absoluut, skade jy weet. En ons moet verstaan, ons het almal skade, jy weet. Minder of meer. Dit is nie gehoorverlies nie, dis skade. En dis die goed wat ek vroeër gesê het wat jou kommunikasie gaan beïnvloed, jy weet. So ja, ek dink, jy weet, as ons in die algemeen praat van mense wat, jy weet, die publiek, want jy weet, industrie is een plek waar mense, maar die publiek moet ook bietjie begin dink aan, as ek met kragtoerusting werk, jy weet, gras sny, een boer, jy weet, vrouwens met hulle hare droor, jy weet, dis 90 dB, jy weet, ek besef het nie, maar, hy is hard, maar gelukkig, jy weet, 90 dB kan jy 2 ure hare droog blaas, voordat jy gaan beïnvloed, so dis nie so groot probleem nie, maar eintlik moet die ou, jy weet, jy gaan kerk toe vandag, dan sy vlak bo 85, jy weet, so ek dink, dis nogal belangrik om vir jou paars te kry en somme by jou beide hand te hou en as jy voel het raak kaart, dan draai jy dit. Is tinnitus iets wat kan kom en gaan? Tinnitus is een baie interessante, jy weet, ek is nou nie die kundige nie, maar hulle praat van een spookplein, so dit is eintlik iets wat nie bestaan nie, jy weet, en vertel het nou vir ou wat tinnitus het, hy gaan nie baie bly wees nie, maar dis iets wat ingeprent is in jou brein, jy weet, so die hele idee van tinnitus en die hantering van tinnitus, wat ons het nou meesters audiologie wat gaan kom praat, wat al meestersgraad in tinnitus het, maar die idee is, jy moet eintlik nie op het fokus nie, dis soos die hond wat blaf langsaan, as jy eerst begin bewus raak van die hond, dan irriteer hy jou. So jy moet probeer wegkom daarvan, jy weet, om te fokus op hierdie ding, maar ek weet, dis moeilik, en as jy ou bykie stress het, dan sit dan raak het erger, so as jy weg gaan op vakantie, dan raak het tinnitus eindelijk bykie, maar dit is maar een probleem wat die ou mee sit, jy weet, en dat klomp technieke wat die ou dit kan aanspreek. Dit is my baie interessant, ek sien Barbara Belcher het een vraag oor gehad, so hopelijk Barbara het ons jou geantwoord nou, maar jy kan ingeskakel blij, want ek wil bykie hierna hoor, moet die ou jou oore uitspuit, of hy stokkies in jou oore druk, praktiese goed wat ons doen, wat miskien verkeerd of reg is, maar vereers blij ingeskakel vir jou 7 uur nuus weer in verkeer. Ek kreeg baie compliment oor hoe jy lyk, ek weet net hoe lekker jy hoor nie. Ek dink, my gehoor is redelik, dis nog redelik goed, maar ek weet nie, kom ons gesels maar liever met die kenner, Albert Lotter van Noise Clipper, wat vandag in die atelier kuier. Ek weet wel, ek is skuldig daaraan om my muziek 'n bietjie te hard in die kar te luister, en ek weet dat baie mense gesê dat het meer skade soms kan aanrig as die oorfone, maar gepraat van oorfone, hoe gesond is die oorfone wat spesifiek vir kinders gemaak word? Ja, weer eens, ek dink wat mens moet besef is dat die mense wat kinders speelgoed maak en al hierdie type goed, nie regtig fokus op gehoorbeskerming nie, weet. So, ek weet Fisher-Price goed kom uit met verskriklike vlakke van gegraas. En so dit is maar 'n ouerse verantwoordelikheid om seker te maak dat die volume is afgedraai of laar. En soos ek maar verduidelik het, dis intensiteit oor tyd, so sorg maar dat jou kind nie heel dag met gehoor fone sit nie, oorfone sit nie, jy weet, beperk maar die tyd wat hulle spandeer op games en op muziek en so aan, so daar is nie rechtig, jy weet, oorfone, ons sien deesdaan met selfone is daar beperkings, jy weet, hulle sê vir jou wanneer dit begin
jy weet, die vlakke te hoog is. Maar ja, ouer moet maar hulle kinders se gedrag bestuur. Mm. Ons is so 3 minute, so hier is 'n paar vrae. Iemand sê, ek skiet baie groot kaliber met jag en skietbaan. Ek sukkel om duidelik te hoor as daar agtergrond lawaai is, wat's fout? En ons het vroeër daar gepraat in die begin. Ja, ek dink mens moet verstaan dat daar verskillende tipe gehoorbeskermings is. So daar's 'n gehoorbeskerming spesifiek vir jag. En dan praat ons van passiewe en aktiewe gehoorbeskerming. So passief is maar net soos 'n silencer, maar aktief is elektronies. So as jy elektroniese gehoorbeskerming dra, dan versterk hy. So jy weet, ek sê altyd as 'n jagter, 'n professionele jagter, 'n buffel skiet en hy kwes hom, dan wil, en hy gaan soek vir hom, dan beter hy mooi luister. Jy weet, so mense het met versterking nodig. Maar as die skoot afgaan, dan maak hy toe. So daar is sulke produkte spesifiek wat ons ook het in 'n maatpas ding. Jy weet, so dis ongelooflik. So ja, so dit is maar iets wat ou in kan belê. Dis redelik duur omdat dit eintlik maar amper 'n gehoorapparaat is, jy weet. Dis ongelooflik, want dis weer eens, nee, as mens begin praat oor 'n industrie wat jy nie ken nie. Want dit is so waar, jy skiet 'n ding wat jou kan seermaak as jy hom kwes en dan moet jy mooi hoor. Nou jy hoor. Iemand sê oor die bietjie van oor wax wat hulle nou sê oor was moet 'n mens jou oor laat uitspuit. Ja, ek dink oor was is gesond, jy weet. Ek weet as ons afdrukke vat, dan is mense altyd baie, jy weet, oeg, kyk net die oor was, maar dis gesond, jy weet. So oorstokkies is nie 'n goeie idee nie, jy weet. Maar daar kom ook 'n punt waar daar 'n totale opbou is en dan is dit goed om by 'n O&K of by 'n audioloog wat dit kan uitspuit, kan by hulle uit te kom. As ons byvoorbeeld afdrukke maak, sal ons weet in die buiteoor kyk, otoskopiese ondersoek doen, want jy wil nie 'n afdruk maak en dan hy was deur die ou se oordrom stoot nie. So, maar dit is eintlik gesond. Dis normaal om oor was te hê. Behalwe as dit nou opbou. En dan is ons nou noise clipper. Wie kan hier toe kom? Ons weer is 'n industrie. Ons hoor nou iets jagters, want weer is wat sê vir ou kom ek gaan kyk, maar die ou van straat af kom sê kom ek toets dit my ore. Enige geraas, jy weet, ek spot altyd, dan sê ek ons het al baie huwelike ook gered, jy weet, met snork. So ons het ook slaapproppies, baie gemaklike slaapproppies. So maar ja, van swem, slaap, jy weet, industrie met geraas, musikante, jagters, motorfietsryers, jy weet, daar's regtig 'n baie baie wye aanwending van ons produkte en kom kuier vir ons, kyk op ons webwerf, jy weet, daar is maar inligting wat hulle is. En dan ek dink die belangrike ding is ook dan in die lig van gehoordag, is dit belangrik om jou ore gereeld te toets, jy weet. So soos ek gesê het, jy weet, ons het 'n program Hearing Coach. Kom maar, doen dit jaarliks en sorg maar vir jou ore, jy weet, so dis belangrik. Ons het 'n video ook op ons Facebook bladsy Grootes 95 wat mense kan gaan kyk. Ons sê weer eens baie dankie. Weer tydsberekening. Ek weet nie hoe gebeur hierdie goed nie. Lyk my ons decibels is in tune, net ook myne stukke trap. Kan hy vervang word, so ek sal sien uit en is heeltemal nuwe wat ons kry, is nuwe tegnologie. Ek is regtig baie opgewonde. Dankie vir die samewerking met die groot ontbyt. Baie dankie. Dankie. Dit was lekker om by julle te kuier. Ja. Dis net partykeer wil ek hierdie twee nie hoor nie, maar ek moet. Maar ek wil ek ook net. Oor en uit. Oor en uit.